Goeienaand Roodepoort rekordlesers, dis Adel Bloem, journalist. Ek is vanavond hier by Hoërskool Florida en ek het hulle eregas ontmoet vanavond. Goeienaand Dewald. Goeienaand, my naam is Dewald Wasserfall en ek sien vreselik baie uit na vanavond se vertoning by die Hoërskool Florida. Ek hoop julle is hier en ek hoop julle geniet. Hallo julle, my naam is Landru en ek is Danry en ons is Wolwe-Dans en ons open vanavond hier so by Florida Hoërskool bietjie vir Dewald Wasserfall. Ons gaan 'n paar van ons eie gedeeltes sing vanavond, die originals. So ek hoop julle geniet dit vanavond saam met ons.